Hallo julle, vandag is ek hier om vir iemand te bemoedig deur te sê dat die Here is nog altyd God. Die Here is nog altyd in beheer. Die Here is nog altyd op die troon. Die Here is nog altyd wie hy sê hy is. Die Here is wie hy sê wie hy is. As jy voel hierdie jaar die Here het vir jou gefail, jy het nog nie die werk nie. Jy is nog nie swanger nie. Jy het nog nie jou besigheid nie. Jou man het nog nie huis toe gekom nie. Jou vrou het nog nie huis toe gekom nie. Jou kinders fail vir jou. Jou kinders wil nie hoor nie. Jou kinders is nie in lyn nie. Weet dat die Here is nog altyd God. Staan op die belofte van die Here. Lees die woord van die Here. Meditate on the word of God. Gaan deur die beloftes van die Here. Remind die Here aan sy beloftes. God herstel nog altyd. Hy is nie 'n mens wat sal lieg nie. Die geboorte van Jesus Christus is 'n belofte aan ons. Is 'n belofte dat die Here nog altyd red. Is 'n belofte dat die Here nog altyd herstel. Is 'n belofte dat die Here nog altyd vir jou baba sal gee. Is die belofte van die Here dat hy nog altyd vir jou sal uit hy swarigheid uitruk. Hou vas aan die belofte van die Here. Weet net God herstel. Mense stel ons teleur, maar nie God nie. God is 'n man van sy woord. So as jy voel hierdie jaar was nie jou jaar nie, kry jou gereed. Wees gereed. Want jy sal wees soos een wat droom. Al voel dit nie so in jou gees nie. Al voel dit nie vir jou dinge is besig om vir jou te gebeur nie. Al voel dit nie soos die festive season is vir jou nie. Al voel jy hierdie Kersfees voel dieselfde nie. Weet dat God is nog altyd dieselfde. God is nog altyd in beheer. En God gaan vir jou deurkom. Het voel miskien nie vir jou so nie. Maar is besig om in plek te val. Jy sal nie vir altyd in hierdie seisoen is nie. Net God weet wanneer dit oor is. Net God weet wat hy besig is om te doen vir jou. Weet dat die Here weet wat hy besig is om te doen. Jou seisoen is oor. Oor van sukkel, oor van swaar kry, oor van bid en lê vir die Here vir jou man om huis te kom, vir jou man om ophou te hou met die abuse, met die vroumense, met jou vrou om huis te kom, vir jou kinders om reg te kom, vir jou werk wat jy die Here voor vertrou, vir besigheid wat jy die Here voor vertrou, vir jou swangerskap wat jy die Here voor vertrou. Weet dat die Here is in beheer. Hy gaan jou idee dra. Hy is nog altyd God. Ek is hier om vir jou te remind dat hy nog altyd God is. Dat hy gaan dit vir jou doen, want hy weet wat hy besig is om te doen. Hou goeie moed. Hou goeie moed. Die Here ken jou hart. Die Here hoor jou gebede. Die Here weet alleen hoe jy voel. Die Here sien alles. Jy hoef jouself te verduidelik nie. Hy ken alles omtrent jou. Hy weet alles omtrent jou. Hou goeie moed. Hou goeie moed. Staan op die belofte van die Here. Die Here seën. Mooi bly.